Hallo en welkom by hierdie week se Tip Tuesday. Hierdie week gaan weer oor lashes gaan en dit is oor lash storage. Hierdie is wat gewoonlik my lashes lyk. Hulle lê hierso, elke boksie het 'n elke boksie het sy individuele lashes in. Dan is die boksies wat gesny is in die hoekie, is dit lashes wat nie meer gedra kan word nie. Maar hierdie is bietjie balkie. So toe vat ek somme, jy weet daai pull containers wat jy kry by dink jy kan hulle by Dis-Chem en Westpac kry. So in elke kompartement vandag se lashes sal nou inkom as hulle afkom. Hy los die net niks in nie. So hierso is al die lashes wat gestoor word. So nou lê hulle nie die wêreld vol nie, hulle word nie verloor nie. Sodra hy af is, gaan hy, dis nou nie die mooiste storage nie, hy het 'n plekkie agter my vanity. Maar dan weet jy waar is hulle, want ek het hulle op my, ek het so naaikas, chest of drawers in my kamer, en ek haal hulle af en elke aand sit Louis die huissleutel daar neer of iets, en ek seker of hy het al 'n paar lashes ver toe op die huissleutel en dit, so toe besluit ek om dit te doen en ek het dit goed gedink om met julle te deel, so ek hoop hierdie help vir julle. Ek gaan vir julle hieronder sit waar, hierdie het ek baie lang terug gekoop. Ek het dit eintlik gekoop as oorbel storage en nou die dag toe ek besig is met my oorbelle, toe dog ek, want ek soek nou al 'n rukkie om 'n slim manier te vind om lashes te stoor. So toe vat ek, toe dog ek, lashes sal hier kan inpas. So, ek hoop ek kan julle gehelp het en dit is 'n useful tip. Ek gaan hier onder net, ek sal bietjie net 'n Google search doen, maar ek weet Dis-Chem het dit, hulle het 'n maandag en 'n dinsdag en 'n woensdag, ek weet nou nie of dit mooi genoeg gaan wees nie, maar hierdie het ek spesifiek by Westpac gekoop, maar dit was baie lank terug. So wat ek gaan doen is, ek gaan net 'n simpel Google search doen en vir julle ondersoek waar julle van hierdie kan kry. Ek weet Dis-Chem het hulle, hierdie een is by Westpac gekoop, maar soos ek sê is baie lank terug gekoop. Dan sal ek hulle hier onder list vir julle. Ek seker al van julle het al die goeders in die winkel gesien. En dit is dit vir Tip Tuesday nommer 2. Ek hoop julle het dit geniet.